Lieve vrienden, ons het verlede sonnacht die vraag gevra, wat gaan ons doen als die kerk sy deure moet toemaak? Hoe gaan ons kerk wees? Daarom wil ons vir julle nooi, ons gaan nie ophou kerk wees nie, die kerk gaan voort in ons huise. Ons is in hierdie 21 dae van afsondering, is ons in ons huise en ons wil die geleentheid vir julle gee om na erediensten te luister in in julle tuiste en by julle huise. Die eerste manier is een YouTube-file wat beschikbaar is op die rekenaar en ons wil vir julle nooi om daarop in te schakelen en daarna te luisteren. Dominee Cornie van der Merwe gaan eerstkomende zondag gaan hy die dienst hou en ons het allemaal die geleentheid om in te schakelen. Maar daar is ook makkelijker manieren als je gaat naar ons website, ons gemeentese website, bredastopgemeente.org, dan ga je naar die schakel vir preke en dan kan je daar luisteren. Naar die preek. Die andere manier is dat ons dit, vooral voor ons ouder mense wat nie rekenaars en cellfone verstaan nie, dit makkelijk maak door dit uit te saai op Radio Overberg 98.4. Meeste van jullie ken Radio Overberg se frequentie. Skakel daarop in, 9:30 zondag word die dienst daar uitgesaai. Trouwens, dit word elke zondag daar uitgesaai. En dan die laatste manier, ons het een WhatsApp-nummer beschikbaar gesteld wat die rond te doen. Hopelijk het jy dit al gekry, waar ons informatie deurgee en ons sal dan ook die klank van sondagse preke op daar die WhatsApp-nummer beschikbaar stel vir mense om daarna te luister. Mag die Here in hierdie tyd met ons allemaal praten, mag ons sy nabyheid en sy teenwoordigheid ervaar soos nog nooit tevore nie. Dankie.